welkom weer hier so by Farm Space. Ons kyk na Leaner. Nie soos ek vetter nie, Leaner. Hier by Orbach Agri, so praat met Erik. Erik, hoe lyk die dinge? Hey André, goed hier. Nee, wat rustig. So, ok. Leaner, vertel my, wat is dit? Ek ken het van geen kant af nie. Ek sien, dit lyk soos een air seeder type story wat jy hier in die gou het. Dis hy, precies so André. Dis een nieuwe product wat ons doen, uit Duitsland uit. En ons het nou met een paar ouens in Europa al besigheid gedoen, maar jy kan sien die Duitsers verstaan ook. Jy weet, dis ons saai grapjes oor dit, maar ons ek moet sê, daar het vir my nogal redelik waar geword en jy kan sien hoekom hulle verstaan. Die baie eenvoudig 12 volt air seederkie. Die grootte is wissel van 120 liter na 800 liter toe. Yes. Hierdie een wat nou hier staan is 500 liter. En die een langsom is nou wat ons speciaal vir Nampo gemaakt het, sonder dat er nou in Nampo gebeur hierdie jaar. Dis ons demo unit, so ons het nou maar jou genooi om te kom demo hier by Orbach. Ons demo om nou maar hier. Een digital demo, dis gat ons. Dis hy. So, ek gaan vinnig vir jou dier die machientjie vat. Ja. Hierdie unit, hy kan op enige implement kom. As het vir sin maak, daar is ouwens wat hom al op net een balk gesit het, daar is ouwens wat hom al op een implement, een dis gesit het, daar is ouwens wat hom op, jy kan hom letterlijk op enige implement, die hierdie specifieke een, het 8 uitmeters aan die voorkant hierso, met een blouwer, dan krijg jy een ander ene met twee blouwers, met nog 8 uitmeters aan die ander kant. En tot en met, alles afhangende van hoe wijd jy wil werk. Dis hy, tot en met 8 uitmeters is waarborg om vir 6 meter implement, as hy 12 of 16 uitmeters het, 12 meter implement. So as jy cover crop wil doen, as jy fijn saad wil plant, as jy, dit hang af wat jou need is, wat sy huidige implemente jy het, dan bou jy homself of ons help jy om hom op te bou basis op jou huidige implement. En dan sê vir my gauw, wat maak hom nou uniek teenoor ander uittellers? Tel hy anders eruit of is dit nou maar net, hy is beter aan mekaar gesit? Ek denk, ja, André, ek gaan jou nou wees as ons hom kalibreer, wat maar gewoonlik, as jy fynsaad bijvoorbeeld plant, is dit nogal een story. Ou doen dit twee keer, dan die derde keer, en dan as jy by die sesde keer kom, dan doen jy dit net nog een keer, dat jy weet jy is reg. Verstaan, dis, en ons het nou al een paar keer gedoen. En ek is dan, om dit nou mooi te stel, dan sê nou al een paar keer goed gat vol tussen. Ja, verseker. So, ek denk wat uitstaan vir ons specifiek op hierdie machine, is die ander air seederkies of ander air seeders wat ook in die mark is goeie producte, wat hierin laat uitstaan, is die motorkie maak Leaner self. Dis nie net een gewone 12 volt motorkie nie, dis een swaardienst motor wat hulle, ons kan net nou, gaan ek jou haar een beetje door mekaar blaas, dat jy kan voel hoe blaas hy. Dan het hy, as jy hier in my hand kyk, hier is die uitmeter, wat dan elektronies aangedryf word. Yes. So, jy kry van, die blauwe is die middelslag, dan krijg jy die rooies wat bietjie groter is, en die groener is vir fijn saad, as jy nou baie fijn saad wil gaan. Een op elke blauwerkie, wat dan uitmeet, en hierdie unit sit dan basis van die kant af hier so in. Ons het nou hierdie in sin uitgehaal, ja, net om veel te kan wees. Ja. Right. So, jy kan enige saad op hierdie, en sou jy dan een groter of een kleiner uitmeterkie hee, dan bou Leaner om veel, let nie stories met dit nie. Dit is die eerste ding wat belangrik is. Die tweede ding wat belangrik is op hierdie, is maar indirect die akkuraatheid van, sou jy hom nou instel. So as ons bietjie op die rekenaarkie kan kyk, dit is verskrikkelijk eenvoudig. As ons sê, quantity adaption, as jy wil meer of minder gooi op een sekere area of op een sekere land, dan sê jy net vir hom, jy wil 10 of 20% bygooi. Die area counter, jy kan jou lande merk en jy kan sê wat die land jy werk. Mooi. Service query is maar basis vir hulle of Leaner of Orbach, wat nou jou agent gaan wees om te sê, hoorie, so is alles reg. Hulle is baie, kom ons sê maar, fijngevoelig op jou trekker se elektroniese stroomsterkte. As jy dan kyk hoeveel ampere hy gebruik, daar is een redelike paar troubleshooting options wat hulle kan gebruik om vinnig by die probleem te kom, sou jy issue hee. Dan, net weer daar uitkom, as ons dan een calibration test doen, ek sal het graag vir jou wil doen, dan kan jy precies sien hoe ek, ons het koringsaad hier in, net omdat het is koringsaad wat ons nou hier by die fabriek gehad het, bygesê hier is dit die demo unit, gewoonlik hierdie wit tank wat hier staan, ja, hy is vol saad, gaan nou vol saad daar kom, ok, so dan,
Ons sê vir hom, ons wil 'n calibration toets doen. Ons kies die produk of ons sit 'n nuwe produk in. So ja. Kom ons sê TEF, net vir interessantheid. Jy kan nou daar die spelling verander. Ons wil hom sommer vinnig doen net so omdat ons hom vir 30 sekondes dan staan hy basies reg om die uitmeters te draai. So hierdie motortjie wat aan hierdie kant gegaan, gaan nou draai en die routertjie hierdie kant kom kyk. Op die pypies is 'n quick coupler. So jy trek hom net so uit. Daar's niks snaaks op hom nie. En dan net vir interessantheid, hierdie deel gaan nou op die implement kom. Ja. So jou saad kom nou hier uit en dan slaan hy teen daai boortjie vas onder en versprei hom mooi. OK, so jy haal al 8 jou pype uit. Dan sit jy hierdie sak wat saam met hom kom haak jy basies daar vas. So kry daarom 'n sakkie wat uiteindelik iemand besluit om vir my iets te gee waarmee ek hulle ding kan kalibreer. Ek gaan jou nou wys wat jy ook bykry wat baie nice is. Maar dis vir 'n ander. OK, so ons sakkie is daar. So hoeveel is die sak ekstra? Nee, hy is included. Dan sê ek start op die kalibrasie. En dan kan jy basies sien, hy draai op die motortjie. Ons sal hom net nou leeg maak, dat jy net kan sien hoe lyk hy daarso. Ja. As jy by die rekenaar kom kyk. So hy tel hom nou vir 30 sekondes tel hom basies af. Nou hy saad loop nou deur die uitmetertjie. Okay, dan nou sien hy werk hy, okay. Hy het 'n sensortjie hierso aan die kant wat as jou tank leeg is, gaan die sensor ook afgaan. OK. So nou sê hy vir ons wat is die gewig. Nou die kom ons weer hierdie kant, ons haal die sak af. Maar ek moet vinnig weeg uitgooi weeg. O, dit is mos 'n skalkie. Liener gee vir jou so 'n skalkie by. Yes, so. Ek neem aan hulle het hom gesere op daai sakkie, nê. Dis dit, ja. So dis dit. Dit is om net stil kry 0.94 kg. Right. So OK. Dan gaan ek terug. 940. Ek sê vir hom, sien as jy hoe vinniger jy hom draai hoe meer gaan hy. Ja. So jy gaan nou nie 940 kliks hoef te doen nie. Want dit tog 940 gram. En jy sê jou output rate is 18.8 kg wat ons op TEF-saad gedoen het. As jy hom hoor wil maak, kom ons sê 20 kg. Maar hekta. Hy is nou klaar gekalibreer op haar saad en jy kan hom nou stel hoeveel kilogram hy hekta jy wil gooi. Dan sê 20 kilogram, daar is hy, kalibrasie dan. Awesome. Hi, dit is al makkelijk, nee. Ek probeer nou dink hoeveel tyd het ek nou spandeer om goeders te kalibreer in my lewe. Wiele draai. Ja. jy weet waarvan ek praat, nee. Vir interessantheid, as jy wil, kan ons gou die blouer net start. Like yes, jy kan voel, ons wil net sien of jy jou hare gekam het. Ja, kyk of ek 'n bietjie wind kan kry hierso. Ek gaan hom inplak, laat jy... so kan voel. Ek is die refs optel. Maar jy sien, haal op en nou... paskas. Dis my blaas lekker hoor. Ek meen hy's nog hier op besig om te blaas. Ja, op al sien net is met een pyp is. Ja. Nee, hy gooi lekker binne. En sê vir my, hoe lyk jy waarborg op die masjien? Op hierdie masjien is ook 24 maande, soos ons standaard waarborg. As hy die Orbag waarborg begin ja. Van nou 24 maande. So as dit vir sin maak, hy kom standaard met 'n 7-pin connector wat in jou trekker inplak wat basies die vorentoe spoed van jou trekker op die alternator optel en jou liftarm se posisie ook optel. So as jou liftarms opkom, dan tel hy dit outomaties op, dan stop die hele besigheid op die uitdraaiers en as jy dan weer die implement sak, dan begin hy net weer en vorentoe spoed as jou trekker dit nie het nie, laat jy dan gee ons vir jou GPS saam. 'n GPS eenheid en 'n magnetiese liftarm sensor. So, hy kan op 'n ou trekker werk, hy kan op 'n nuwe trekker werk. Op die nuwer trekkers het ons gesien die akkuraatheid van die alternators en die vorentoe spoed van die trekkers is ongelooflik akkuraat en obviously as jy ek wil net gou nog een ding wys, jy sit die breedte van jou implement ook in. Ek het so aangeneem, ja. Ja, soos ek wil net wys, daai pyltjie wys jou implement jou arms is op die oomblik op. Daai sê jou router staan stil op die oomblik en hy draai teen 0 RPM.
Dus jou vorentoe spoed, dis ook om ek sê, ons kan vergelyk wat ons optel op die GPS en wat ons op die trekker optel, en daar is jou implement se wyte. So sou jy nou enige iets van hierdie verander, dan is dit baie besigheid ja. En klaar. Ja. As ek een iPod kan werk, as ek daar so. Ja. Sê gou vir my, en dan ek neem aan, na gelang van die spek en na die type van goed, ek praat met julle, julle sit nou vir my by mekaar, ja. En dan, ja, dan werk ons op een prijs. Daar is verskrikkelijk baie opties met hulle, André, van een 100 liter tot en met een 800 liter, dubbel motor, enkel motor, uitmeters, wil jy om ingebouw hee, met ons om vir jou inbouw, so, dit is moeilik om een prijs op hom te sit, maar ons werk om vir die ou uit, specifiek so wat jy nodig het. Uitstekend. Erik, baie dankie. Dankie. Right, so dit is Erik van Orbach Agri. Leaner, Airseeder, so cover crops, al die lekker nommers, hulle ken al die hele besigheid. Nuwe entree in die mark, 24 maande waarborg. So, as jy belangstel, knop hieronder, en dan kan hulle jou kontak. So, dit is hierso van Orbach Agri af. Tot volgende keer. Groete.